Goeiemôre broer, suster, vriend, geliefdes. Dis weer oom Hans hierso van Komatipoort. Ek het weer so 'n korreltjie wat ek by u wil saai vir die volgende week. Die Here lei my hier na Openbaringe toe. Openbaring 1. Daarso vanaf vers 4 sê Johannes aan die sewe gemeentes van Asië: Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eersgebore uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons liefgehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het konings, priesters vir God en sy Vader, aan die hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, ek kom weer met die wolke en elke oog sal hom sien. Ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Broer, suster, wat 'n wonderlike en wat 'n groot gedagte is hierdie nie. Wat 'n groot almagtige God dien ons Heer, die ons moet vanmôre moet ons besef dat hierdie woorde kom nie net sommer van iemand wat gaan kom nie. Het kom nie sommer net van iemand wat ons daar ken nie. Dit kom van ons God, dit kom van die groot almagtige God wat is en wat was en wat weer sal kom. Hy het daardie belofte gegee vir ons, hy sal weer kom op die wolke en almal van ons sal hom sien, prys sy naam. Broer, suster, of jy nou vanmôre dit wil weet of nie wil weet nie, die tyd het naby gekom dat vanmôre die Here sal kom en dat hy sal kom op die wolke en almal sal oor hom rou bedryf. Ja, jy wat hom nie miskien wil aanneem vanmôre nie, jy sal rou bedryf daaroor, my broer, my suster, my vriend, my vriendin, jy sal rou bedryf daar. Hoekom het ek nie maar nie? Hoekom het ek nie maar my hart vir die Here gegee nie? Hoekom het ek hom nie maar gedien nie? Want hy sal daar wees, jy sal hom sien, en dit sal vir jou 'n vreeslike dag wees. Johannes gee hierdie inleiding vir al sy briewe wat hy aan die gemeentes gestuur het, gee hy hierdie inleiding om hulle te wys dat hierdie kom van die almagtige God van hemel en aarde af, nie van homself of wat hy nou maar uitgedink het nie. Dit is 'n boodskap wat die Here vir hom gegee het om af te lewer. Daaroor wil ek vanmôre ook hierdie boodskap aan u aflewer, broer, suster, vriend, vriendin. Moenie jou hart verhard nie. Kom na die Here toe, want hy sal kom op die wolke en almal sal hom sien. Ook hulle wat hom deursteek het, ook hulle wat hom weggegooi het, hulle ook wat hom verwerp het, hulle sal hom sien en hulle sal rou bedryf daaroor. Maar dit gaan te laat wees, dit gaan te laat wees om rou te bedryf en te sê, Here, nou is ons jammer, ons het u weggestuur en ons het u verwerp, want dan gaan dit te laat wees, dan kom hy as oorwinnaar en dan kom hy as God bo alle gode, prys sy naam. Broer, suster, kom dat ons vanmôre die Here aangryp, dat ons vanmôre weet dat die tyd het naby gekom. Want hy sê al die dinge wat in hierdie boek, en ek wil nou hierdie boek deurgaan, nou 'n paar Sondae, die Here my gewys, moet ek in hierdie Openbaringe ingaan, en ons gaan daaruit gaan ons leer, dat hierdie Jesus wat nou gaan kom, is die Jesus van hierdie boek, is die Jesus van die Bybel, is die Jesus wat vir ons gesterf het, wat ons sondes gewas het in sy bloed. Dit is hy, die Almagtige, wat weer sal kom, wat hierdie woorde skryf. Nie een van ander het dit geskryf nie, maar die Here het dit ingegee deur die Gees, het Johannes hierdie vir die wêreld gestuur, om vir hulle te sê, maak gereed, want die God van die hemele sal afkom, en hy sal sy kinders kom haal, prys sy heilige naam. Broer, suster, kom dat ons vanmôre maar net weer vooreens voor die Here buig. En laat ons net sê, Here, wees ons genadig, dat ons u sal aanneem, en dat ons nie daardie dag sal wees soos hulle wat hom deursteek het, en sal rou bedryf oor hom nie, maar dat ons dit 'n blye dag vir ons sal wees, dat ons sal weet, ons God is hier, ons God het ons kom haal. Prys die naam van die Here, prys sy naam. Here, dankie vanmôre, Dat ons weet, U is ons God en daar is niemand soos U nie, Here. U is die Alfa en die Omega. U is die hemel, die Here wat was en wat is en wat weer kom. Halleluja, dankie Here dat ons U kan dien. Dankie dat ons by U kan bly en dat ons kan weet U is ons God en dat U ons gaan kom haal, Here, dat U gaan kom op die wolke en dat ons saam met U sal gaan, Here, om vir ewig in die hemel te wees. Halleluja. Halleluja. Ek wil soos hierdie vers wil ek sê, aan U kom al die heerlikheid en die krag tot in ewigheid toe. Ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen.